Wanneer het jy besluit jou droom is te groot vir jou? Miskien was daar 'n tyd wat jy groot gedroom het, 'n ander huis, meer tyd met jou kinders, om iets van jou eie te hê, om nie heeltyd te worry oor geld nie, om net te voel jy het meer opsies. En toe gebeur die lewe. Jare gaan verby en stadig begin jy vir jouself sê, ek moet maar tevrede wees. Ek het eintlik baie om voor dankbaar te wees. Wie is ek om meer te wil hê? Maar mamma, jy hoef nie jou droom kleiner te maak om dankbaar te wees vir jou lewe nie. Jy mag steeds meer wil hê. Jy mag weer begin droom. En jy hoef dit nie eens vir iemand te verduidelik nie. Miskien is dit nie die tyd om jou droom op te gee nie. Miskien is dit die tyd om weer te begin vra. Wat as dit wel moontlik is? As jy gereed is om weer te begin droom en jy wil sien wat my gehelp het om te begin bou, skryf ja in die comments. Ek deel met liefde die gratis inligting en sodat jy vir jouself kan kom kyk of dit vir jou is.